sels vanoggend met 'n korttermyn versekeringskenner oor die effek op verbruikers wanneer daar grootskaalse produkherroeping is, so stands van toepassing op Ford Kuga's. En ek verwelkom vir Callie Silje, direkteur van versekeringsdienste by IntegriSure. Goeiemôre. Môre Elsa. Nou die Ford Kuga 1.6 liter EcoBoost model, wat 'n groot brandgevaar inhou, het ook 'n motorversekeringsimplikasie en is onlangs herroep. Vertel ons 'n bietjie meer. Ons verwelkom die die benadering wat voortgegaan het op die voertuie het geroep en dit is ook nie enige enieker sy soort nie daar word baie voertuie deur deurlopende basisse geroep asof of dan dalk klein verstellings wat gemaak moet word. Die belangrikheid is in terme van korttermynversekering is daar 'n kontrak tussen die versekeraar en die kliënt op die einde van die dag. Die versekeraar word die onderskrywer is en die kliënt wat die premie dan betaal. En daar's sekere reëls en regulasies waaraan voldoen moet word voordat daar 'n eis ingedien kan word. Hierdie geval is dan ook dat ons ehm um, gesien het dat die Ford Kugas ehm um, 'n brandgevaar ontstaan het en ons ons het roep ons ons het ervaar toe dat voort in um, um, ingetree het en hulle die voertuie dan nou herroep. Ehm um, van die integrisoorse kant af het ons 'n stapjie verder gegaan. Ons het geïdentifiseer wies hierdie kliënte en ons het hulle bygestaan om vir hulle die nodige hulp te gee. Ehm um, om te reël is daar miskien ehm um, moeilikheid was met die inboek van die voertuie of ook die implikasie daarvan te gee van ehm um, as die voertuie nou nie ehm um, ingeboek word nie ehm um, wat met die versekeringspolis kan gebeur. In kort om vir jou voorbeeld te gee As dan nie enige enige herroeping voltooi word nie, kan nie verseker daar terugkom ten tye van 'n eis en sê dat die kliënt se eis dalk nie uitbetaal word nie. So dis belangrik vir die kliënt om gehoor te gee daaraan, ehm um, as 'n fabrikant wie ook al dan so ehm um, kommunikasie uitstuur om dit aan die kliënt toe deur te stuur en die kliënt daarop te reageer dan. Wat dit bring my by my volgende vraag, want het eienaars dan met ander woorde eh uh, van hierdie model nou, hierdie spesifieke model geldige eise by hulle versekeringmaatskappye? Hulle het geldige eise. Ons sal die proses behalf ons volg. As ek um, voortsek dan is ons in hierdie geval sou brand, sal daar 'n sesor aangestel word soos 'n normale eise proses en dit sal ondersoek word. As enige nalatigheid van die fabrikant sou wees, sal die versekeraar dan teruggaan en 'n verhaling probeer doen teen die fabrikant as dit wel bewys kan word. Ehm um, ons sal aan deur die proses gaan en die kliënt bystaan in die hele omgewing, maar ek dink dit is krities belangriker die kliënt besef dis tot sy eie voordeel en tot sy beskerming om gehoor te gee as alwelse versoek is van 'n fabrikant en dan op te tree dan. Mm. Ek weet nou dis 'n baie moeilike miskien heeltemal 'n ander ding wat sies sê dis gereeld in die bedryf trek hulle goed terug. Hier's nou brand gevaar. Ehm um, maar soos Volkswag wat sien nou hulle maar nou gejok het 'n paar maande of 'n 2 jaar terug oor die uh, emissies wat jy weet uh, en die algeheel groen Die grinis is as woedend. Jy weet dis nou nie heeltemal anders nie. Karson het die brand nie, maar jy voel sin hom op die etiese manier, maar hom deur die kar terugvat. Ehm um, daar daar's seker 'n half grys area met so iets. Ja, ek dink dit gaan maar oor ehm um, dis dieselfde as wanneer jy met 'n onpad onpadwaarde voertuig bestuur. As jy mm. weet jou bande is glad en jy doen niks om tren dit nie. Ehm mm. um, dan is dit jou verantwoordelikheid om op te tree en die risiko te kan bestuur. En ek dink dit is presies wat in hierdie geval gebeur. Dat as daar iets geïdentifiseer word dat moontlik ehm um, fout is op 'n voertuig en jy word die voertuig word geroep on van jou as kliënt se kant af gehoor te gee daaraan mm. en jouself nie bloot stel aan 'n groot risiko deur niks omtrend te doen nie. Dit gaan op die einde van die dag oor jou eie veiligheid en as jou familie saam met jou in die voertuig is. Mm. Ek wil ook net uitvind net om by die vorige vraag dan nou aan te sluit. Ja. Uh gisterdan nou maar jy's die eerste persoon wat so 'n vervaardigingsfout opmerk by jou voertuig. Is dit dan ook 'n geldige eis uh as daar nou nog nie sulke soortgelyke gevalle was nie? Dit sal 'n geldige eis wees soos ek sê. Die, ons sal deur die proses gaan. Ons sal die die normale proses is die ehm um, die eisel ondersoek kort van die versekeraar se kant af mm -hmm. en die kliënt sal blootgestel word aan dit wat die versekeraar voel um, regverdig is. Mm -hmm. So die kliënt sal altyd die voordeel geniet in terme van sy polis. Ehm um, die kliënt kan nie benadeel word nie want dis dis is die gemoedsrus wat jy koop as jy versekering het op die einde van die dag is om jou in die posisie terug te plaas wat jy was voor die verlies om um, dat jy jou regverdige gedeelte dan op betaal in terme van 'n versekerings en jy net daai 3000 rande hoef uit te lê of in 'n spaarrekening ergens by mekaar te maak die dag as jy 'n ongeluk het nie. Dis die doel van versekerings. Op sosiale media is daar verskeie eienaars wat klaar het dat hulle sukkel om die motors te verkoop weens die daling in waarde. Beteken dit dat hul versekeringspremieë ook gaan daal? Ehm um, dis dis te vroeg om te sê oor die storm. Ons kan nog nie sê dat die waarde van die voertuig sal enigstens afwaarts aangepas gaan word nie ehm um, die die markselik dikteer dis is enige ander voertuig in die mark dit gaan maar oor die gewildheid van die voertuig hoeveel voertuie vir koop is en dan ook wat die waarde van daai voertuig op daai stadium is so om tans te sê dat daai voertuie se waarde net gaan val en vervrug dink ek is ehm um, is is te vroeg om te sê ehm um, die effek daarvan is ek dink 'n mens moet net eenvoudig die die reaksie of die tyd vat om dan wel tyd te maak en die voertuig in te vat en dit gaan ondersoek Hmm. Nou Callie, ons het vroeër verwys na die sosiale media platform en mense wat kla. Maar ek wil by jou hoor, dink jy sosiale media platforms uh, ruk die hele ding uit verbandheid met betrekking tot die forkova? Ek meen, as jy byvoorbeeld kyk na die grappies wat daar om te doen. Ek dink sosiale media is enige ander onderwerp gee vir 'n potensiële kliënt of enige kliënt daar buite die geleentheid om sy opinie daaroor te gee en ook deel te neem en ook bewus te wees. Sosiale media, die voordeel daarin is dat die die potensiële kliënt um, meer bewus gemaak word van so wat daar er buite in die mark gebeur en op wat die resultate van enige impak. So ek dink sosiale media het 'n positiewe impak op dit, maar dit gee ook die kliënt bietjie meer inligting van wat aangaan sonder dat hy bewus is daarvan. Kan motorversekering in Suid-Afrika ooit goedkoper word of kan ons maar regmaak vir skerp stygings elke jaar? Ek dink die prakties agter dit is om vir jou 'n idee te gee dat net 35% van alle voertuie op die pad verseker is. So as jy tans in die verkeer sit en jy kyk na drie karre rondom jou, is twee van die drie voertuie tans dalk nie verseker nie. So die die gedeelte van die mark daarbuit wat bydra na die versekeringspool toe, soos mense dit sou kan stel, is net beperk en dit maak dat versekerings dalk in sekere omstandighede 'n klein bietjie duurder kan wees. Hoe meer mense blootgestel kan word dalk miskien 'n verpligte derde party versekerings van almal op die wat op die pad is, sal die bydra van fondse soveel so meer maak in terme van uitse wat uitbetaal kan word. Mm. Ek dink dit sal 'n positiewe effek hê. So ja, ek dink daar's daar's 'n bietjie lig aan die einde van die tonnel. Grootmaatskappe soos soos nou Ford, want ek bedoel sies nou sê, die realiteit is jy's nou baie skrikker gnie, ons kry nie die kar verkoop nie. Dink jy dis dit dat so 'n kar heeltemal uit produksie kan gaan? En as dit nou weer weet, weet korporatiewe versekerings, ek is sommer net geskuier, ek gooi sommer met die vraag net in. Ek dink enige fabrikant, ehm um, maak nie saak wie dit is nie, sal ehm um, definitief gaan gaan navorsing doen van wat dit veroorsaak het. Ehm mm. um, ek dink 'n ou se se naam agter dit en gekoppel is is baie belangrik. En ek dink jy moet gaan voorsorg maak of jy moet gaan 'n studie doen van wat dit veroorsaak het. En ek moet mm. sê enige fabrikant sal terugkom en sê luister, nie, maar ehm um, daar's 'n volgende voertuig wat op die mark gesit word of dit mm. word aangespreek. So ek dink dit is Dit moet in 'n negatiewe lig gesien word, dit is 'n ongelukkige realiteit wat gebeur ja, en mense moet daarop lief. reageer. Mm. Ek het nou 'n interessante ding gehoor wat hulle sê van motors wat weet ons beweeg na selfbesturende motors wat ook gesê dit, dit, dit 90% minder kans vir ongelukke as ons daar gaan kom oor sien maar 20 jaar, wat dan weer eens die versekeringsindustrie heeltemal anderster kom baie influk. Ek wil atloop besig met daai navorsing. Om vir jou interessante ander ehm um, aanslag daarop te gee. Mm. As jy mooi daaraan gedink, 'n selfgedrewe voertuig het nie 'n bestuurder nie. Mm. So is so, so, so wie op die einde van die dag as daar 'n ongeluk is, gaan jy verantwoordelik hou oh. vir die ongeluk. So dis nou weer aan die ander kant wat yes. mense dalk nie aan gedink nie, maar ek dink tegnologie moet 'n mens nie terughou nie. Mm. Ek dink dis die toekoms waantoe dit gaan en dit gaan die ehm um, die risiko wat op die pad bestaan van voertuie wat op 'n sekere manier bestuur word, ek um, mm. dink ek gaan dit op 'n sekere manier aanspreek ook. Mm. So jy versien ook dan met ander woorde dat sommige tegnologie 'n groter rol in versekerings gaan speel in die toekoms. Tegnologie gaan definitief um, in versekerings gaan het oor die bestuur van die risiko hmm. in terme van blootstelling op voertuie um, of op enigiets anders of maak saak of dit huise het huis anders, of enigiets is nie. So tegnologie gaan bepaal vir die versekeraar of die vermoë vir die versekeraar gee om te weet wat gebeur op 'n sekere tyd en hoe die risiko moet um, onderskryf. Sie, so, jy kan twee kliënte kry wat reg langs mekaar bly, die blootstellings presies dieselfde, maar hulle betaal verskillende versekeringspremië. Dit gaan oor die bestuur van jou persoonlike risiko en dan gaan dit ook oor dit wat die versekeraar kan bepaal tot wat jy blootgestel word. Callie, mm -hmm. is daar enigiets wat ek as individu kan doen om my motorversekeringspremie te verlaag? Ek dink die belangrikste ding is, ehm, um, soos ek dalk reeds genoem het, is om jou risiko te bestuur. Ja. Om seker te maak dat jou voertuig altyd padvaardig is, dat jou voertuig altyd in 'n werkende toestand is en dat jy binne die limite bly van wat op die pad van toepassing is. Ek dink een van die grootste blootstellings as mense kyk na die sterftesyfer in Desember, gaan maar oor spoed en oor alkoholgebruik. En ek dink dis 'n risiko wat 'n mens kan bestuur. Ehm, um, ons is ook sterk tot voorstander van plesiering in terme van ehm um, wat op die paai gebeur en dit sal die blootstelling in terme van ongelukke heelwat minder maak. Ehm um, wat vir ons as verbruikers op 'n einde van die dag goed is en ook vir die mense wat aan versekerings deelneem dat jou premies in lyn kan bly met dit wat daar buite hmm. hmm. in die mark gebeur. Ons het nou reg ryk agter 'n ou en ek dadelik sien hy's op sy foon. Ehm um, en hy hy gaan so en hy gaan so dis hier op die N3 en die volgende oomblik toetslat hy daai ehm um, middelman. Ek kon dit nie glo nie. Hy gaan teen die middelman op maar hy kom terug en ek sien net hoe nou so Alia af geskrik. Hy toe en hy en hy's weer op die pad. Hy het niks skare in die kar nie, maar hoe moulik is dit om te bepaal 'n ou is in 'n ongeluk as gevolg van 'n uh, 'n selfoon. Jy weet, jy weet die ander kant van tegnologie. Interessante statistiek het bewys dat 'n normale persoon elke 7 minute op sy selfoon kyk. So, ja. ek dink sosiale media en die feit dat tegnologie nou op jou vingerpunte is, maak dit vir mense baie 'n mense is 'n skeerige persoon. So, jy wil al goukeer weet wat aangaan en mm. wat se effek dit mm. op jou het maar dit is dis tog krities belangriker dat mense wegbly van sulke ehm um, faktore af tevallusemens bestuur mm. en daai verantwoordelikheid vir jouself neem. Ehm um, die unieke geval sal spesifiek ondersoek word as dit wel so gebeur word. Ehm um, en ons sal daarvan af hanteer. En kon kon jy met, met navorsing al sien dat dit dat dit sinder maar jy gewone fender benders baie meer gebeur het ons wat agter mekaar invas ry want ek dink dis wat die meeste gebeur. Ou kyk af woep Jy weet ja ek dink statistiek moeilik. sal dit seker bewys as ons vorentoe gaan um, ek dink die die feit dat mense um mense van die tyd maar in die stedelike gebiede in verkeer sit uh um, maak mense dalk bietjie meer genoo om op hul selfone te kyk om dit 'n bietjie meer tyd het of hy dink hy het 'n bietjie meer mm. tyd. Mm. Maar ek dink dis dis belangrik om by die reëls van die pad te hou en die reël sê don't text ja. as ek dit so kan sê in Engels. So ek, ek dink dis belangrik. Daar's so 'n mooi woord don't drive in intoxicated want dis versoning is so jy homperse se dronk mense wat jy andersins <laughs> sien dan. Dis korrek ja, ja dis korrek. Baie kragtige woorde daai. Jor net nou-nou verwys na volks waar gaan ook. Daar was ook 'n geval gewees met die Samsung Galaxy Note 7 slimfone. Het julle ook baie eise gekry met betrekking tot daardie voorval? Ons ons het sekere gevalle gekry net om vir julle 'n voorbeeld te gee. Ehm um, in Dubai byvoorbeeld. Ehm um, ons was 'n ryk terug in Dubai gewees en die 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 broë het oorsoergevlieg het Dubai toe was daar 'n kennisgewing gewees van dat jy geen SIM Samsung van hierdie voore op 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 die, die um, vlugte mag vat. He. Mm. Ons het 'n week later teruggekom en toe ons teruggekom en toe was daar ekself die 'n kenniskoming van jy mag dit glad nie op die op die op die vlug vat nie. Mm. So jy word nie bevlugtog mm. laat nie. So met met Die verandering van die risiko wat so vinnig plaasvind en eintlik weer eens sosiale media wat daar 'n groot rol speel. Ek dink dit is dit krities belangrik dat jy ag neem op kennisgewings wat op jou op jou foontoepassings en hierdie is 'n unieke voorbeeld spesifiek op myself van oog. Ek mm, ek dink om my vriende wat Samsung ons hulle bekom braai braai ons so ook baie nader aan die water by die swembad wat ons net kan. <laughs> ja, stinge, ja oorval. Ja. <laughs> het jy vir ons waardevolle raad wat jy vir versekeringsverbruikers vanoggend kan gee? Dalk net so een stukkie raad. Ek dink daar's een konsep wat baie belangrik is. Ehm um, weet wat jou polis ehm um, behels en wat die ehm um, voorwaardes en beperkings is. En die belangrikste advies wat ek seker vir enige persoon naby kan gee is vra as jy nie weet nie. Ehm mm. um, ek dink baie mense dink dat versekerings 'n klomp fynskrif is, maar dit is basies 'n kontrak tussen jou en die versekeraar. Mm. En as jy nie weet nie, asseblief tel dit al vanop en vra. Ehm um, Ons is bereid om vir jou te vertel waaroor dit gaan en vir jou regtig baie tyd is te gee om vir jou te verduidelik wat die konsep daarvan is. Ek gaan nou daarmee stop en sê baie dankie vir Callie Sulje, direkteur van versekeringsdienste by IntegritySure en ek wil net sê Jorne, ek hoop jou opblaaswemmat is verseker. <laughs> ek hoop so. So jy kan nog geskakel bly vir jou 7 uur nuus weer en verkeer.